En met die gawe van God is dit anders as met die sonde van die een mens. Die oortreding van een mens, die oordeel van God. En dit het oordeel van God. Maar die baie oortredings het die genade van God. En dit het God vrygespreek. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, vanoggend het ons aangehoor en Paulus het getuienis in die gemeente in Korinthe dat daar net een kernbelangrike ding is, kom by die geloof van ieder en elkeen. Christus Jesus en hom die gekruisigde. Vanaand gee ons een tree verder terug as die kruisiging van Jesus Christus. Waarom is Christus gekruisig? Waarom is die enige gebore seun van ons hemelse Vader af te kom en sy lewe om af te lê? Waarvoor was dit nodig dat hy moes sterf? Lyding vir die verwerping, selfs God verlaat. Stel die hart as vir Christus in ons baie gesprek. En weer die sonde van die mens. In Romeine 5 lees ons juist aan die contrast tussen Adam en Christus. Die erfsonde van die mens en dit waar elkeen van ons vandag nog gedompel is, het die wêreld nog steeds van die sigte en die sorge lei die erfsonde van armoede. Die wêreld is vir alle praktiese doeleindes vernietig. Vernietig van die stand van hoe God dit geskep het. Die vorige afdeling in Heidelberg van Christus het juist al verhandel oor die mens wat geskep is na die beeld van en hier die gedeel waar die vraag weergestel het, is die onrechtvaardige wat daar van ons vereis word, wat ons nie kan doen nie. Dan staan daar nie, want ons was dan volgens die beeld van God geskep. Die mens was in staat, maar in sonde geval, dan weer die hardheid van sy hart. Die verdorwenheid van die mens, wat aanvanklik onderliggend het nou geword al wat hy kan wees. Die mens is in sy aard en sy natuur sonde. Hy ken niks anders nie. Dit is die stand van saak. Elke, ieder mens in die wêreld. Reguit op pad, hel toe. Want ons kan nie anders as om ongehoorsaam te wees aan die wil van God. Geliefde, dit maak nie saak hoeveel eer ons hierdie gedagte hoor. Die beginsel moet herhaal word oor en oor in ons gedagtes gevestig word. Ons is sondig, ellendig vanuit ons geboorte. Oor sonde en die lente. God sê, sy rechtvaardig kan nie anders as om dit te moet straf nie. Christus in hierdie afdeling sluit af van die woorde, die straf moet gedra word. Die ewige straf aan liggaam en aan siel. Die afdeling van die Christus maak ook een melding van twee facette van straf, as ons so kan uitdruk. Die straf vir alle sonde, alle daardie sonde, die sonde wat ons as mense nog steeds in huis is om te pleeg. Maar ook die groot straf. Die straf wat gedra moet word
vir die ellende en God se verlatenheid waarin die mens in sonde gevalle werk gedompel is. Die sonde wat ons nie in staat is om voor te betaal. Sonde so groot dat geen mens daarvoor kan betaal. Die regverdigheid van God vereis dat betaal moet word, maar ons kan nie. Daarom moet vra, waarom is Christus die kruisig? Broer en sister, vir elk een van ons. Christus moes sterf, sodat jy hier kan sit. Christus moes sterf, jy God mag ken. Christus moes sterf dat ons kerk kan wees. Die Peter en Formator Johannes van Fyn bewoord hierdie gedagte op 'n pynlike manier. Sy sê dat wanneer ons op hierdie besef kom, wanneer ons op die besef van die sonde en die sonde skuld kom, Romeine 5 het uitdruk, die wet bring die sonde, wanneer ons weet wat verkeerd is, hoor wat ons oortreding is, en steeds oortree, sê dat feit is, asof ons self spykers hande en voete van Christus kruis vas. Broer en sister, wanneer ons vanuit hierdie grafiese gedagte nadink vir die kruisiging van die Here Jesus Christus, en nie dit nie net as dogma of vertelling van genade aanhoor nie, maar ons self daar op volgoed aan moet plaas, self die hamer in die hand moet neem, en die spyker in die vlees van Christus inslaan, sodat ek gered kan word. Eers dan besef jy, prys wat betaal is. My mens, my gedrag, my optrede, my lewe, het dit nodig geag. Christus, myself. Liefde is die donkerste, wat ons op hierdie leen kan. Want vanuit dit, verkondig God juist aan ons die verlossing en die vryspraak aan ons, wat aan ons gegee is. Omdat Christus dit gewillig en gehoorsaam met ons Hemelse Vader gedoen het, bring dit vryspraak, bring dit vergifnis van elke en iedere sonde. Staan ons nie aan dadig die mergelende moord die enige oor die Seun van God. Omdat Christus, omdat God het so gewillig, en Christus het so gewillig gedoen het, denk ons terug aan die kruis met vrymoedigheid en met vrug, met vreugde en blydskap, want ons hoor dat daar die sonde is dat dit genoodsaak het ons nie meer toegereken word. Die herfstsonde is in Adam, en elke sonde daarna is vry van wie ons is, van hoe ons leef, van ons gerechtigheid van God, gerechtverdig in die oog van die Almagtige, want Christus alleen het dit gedra.
Geliefd is, wanneer kan ons dan denk aan die straf? Is dit die groot straf wat gedra is? Die straf wat van ons verwyder word. Maar toch maak die katekisme steeds melding van aardse straf, tydelike straf, van dit wat hier en nou steeds ervaar. Net as daar is rekenskap wat ons op die oordeelsdag sal moet gee. Nie oor die sonde wat ons gedoen het nie, maar die gehoorsaamheid wat ons wel geleer het. Die wet wat wel betree het. Daar waar ons weet ons nie meer oortree en steeds doen, daar waar sal rekenskap gegee moet word. Maar die sonde wat ons dink in die konteks, die straf daaroor in die konteks van die lewe hier nou plaasvind, is juist die ongehoorsaamheid van die mens wat tot sy eie jammer is waardig in die toeskom waar hy blijft. Geliefd is dit is dat ons in die gebroken wereld in die kind in die taal. Dit is die sonde van die mens in die alledaagse context wat gij tot straf van homself en die rond. Die sonde van die gehoorsaamheid van ons nie, leer van die wil van God. Die straf van ons kom vanwee ons eie hartkoppig. Ons sien dit nie. Die straf in die selfde context, die straf wat Christus gedra is nie, gedra het. Want daarvoor het ons geen las of lade wat oor ons gelaai is. Maar hier die straf in die context van die wereldse context gaan juist daarover wat die Heere ons waarskei en maan te lewe in gehoorsaamheid aan hom in diens van sy koninkryk. Om te mag wees die God vir ons bespoor het om te wees. Om die vryspraak in Jesus Christus juist te maak konde en uitweer vir die heilsaam van ander. In hierdie konde ek denk wat aan die heilsaam die straf van het dief of moordenaar wat volgens die standaarde van die wereld nog steeds meer gestraf. En het is juist die konde van die Heere kan sê dat die straf in die wereld wat nie van hom mag kom nie. Daar is nog straf wat betaal word. En het geskiet baie keer van die gebrokenheid van die wereld gekom. Maar dit is die aardse straf wat ons nog hier steeds ervaar en vind, beleef en rond om ons sien. Dit is die straf van die mense die sonde wat die oorlog kom, die corruptie kom, wat die geweld en misdaad. Dit is die sonde van ander wat selfs effect, een negatieve effect op elke van ons kan heen. Dit is die sonde waarin die wereld steeds verdonkel is. Juist met hierdie achtergrond en context, is dat die vryspraak in Jesus Christus van ons verkondig word, om aan elke gelovige te sê, maar daaraan het ons ook nie deel nie. Daaraan mag ons ook nie deel heen. Uit dankbaar vir die verlossing wat ons geskenk is, leef ons anders as hierdie wereld. Leef ons in gehoorsaamheid teenoor God, om nie by te dra tot die sonde straf waarin hierdie wereld is nie. Maar om verkondiging te wees vir die vryspraak van Jesus Christus, elke gelovige dring die gehoorsaamheid van God verkondig ons een lewe van vryspraak. Die vryspraak van ewige verderf selfs my lewe hier en nou sal verteen. Een lewe sonder vrees straf of vervolging alleen die gehoorsaamheid van God. Amen.
Christ brought. We are the ones who stand here for the most of the year in Jesus Christ. Maar die verlossing vir ons beteken dat ons moet vrees, straf, volg. Maar die verlossing vir ons beteken dat ons mag weet wat gehoorsaamheid is en mag leer wat ons wil. Christus kan beteken dat ons leer stuur het vir ons te doen. Wanneer ons bely ons swakheid as mens, wat ons nog steeds geneig is om dit nie in volle te doen, soos U dit vir ons oorwin. En daarom is dit juist om swakheid en afhanklikheid van U wat ons vra, Here. Skenk ons die genade in oorvloed, dag na dag. Werk in ons met die Gees. Vernuwe ons denke. Maak ons harte sag en ontvanklik vir die waarheid en die woord. Maak die vryspraak wat ons ontvang het en bely, mag dit ons dryf om in alles gehoorsaam om nie te leef. Om ons in hierdie wêreld, wat getuig van sonde en straf, ellende en vergelding, kwaad en rook. Maar ons van die verlossing in Jesus Christus, uitstaan, en stap het op berg, licht en donker. Maar ons begrip en ons besef en die prijs wat vir ons betaal is, en daarom lei die saligheid wat kom waar het vind is waar het nie. Heere, ons dank U. Wonderlik so. Doelbewuste belydenis voor U van U mag vra. En ontwagtend mag U. Die oorvloedige van genade steeds in ons werk. Steeds met die plek. Heere, maak ons gebruik daar in die naam. Dank U hierdie voorreg. Dank U dat U dit so in ons verwag. Dank U. Thank you.